Welkom in die groot kombuis so op een klein zaterdag en altijd lekker om samen te kan kook voor de eerste keer voor 2021. Bye bye, welkom chef Suzanne. Hallo Henry. Mag dit een mooi 2021, weet ek weer, het voel nou seker vreemd. Ek meen van die mense sê, sê nou welkom, ons is al so lang in 2021. Oh, ja. En ek is al so lang hier, ek voel al deel van die furniture. Maar nou ja, ek weet, dit gaan een lekker jaar wees en jy is altijd creatief als het komt bij jou recepten en wat ons gaan maak. En kijk, sy is al vinnig, toe ek hier instap, toe sy al bezig met haar rolstok en bezig om dingen recht te krijgen. So wat maak ons vandaag? So, ek is maar een seisoen girl. Ek like it. Seisoenaal. Ja, ek is seisoenaal. Seisoenaal. So, blauw besies is nou in seisoen. Ja, ja, ek het bijvoorbeeld 15 pakkies gister voor R130 gekoop. Ja. So, ek gaan hier af in Linwood weg na my gunsteling groentewinkel toe. So, gaan kyk hier bietjie in die winkels. Jy kan hom vir 'n goeie prijs kry. Ja, so, wat ons gaan maak is, ek gaan 'n regte Amerikaanse blou bessie pastei maak. Blueberry pie. Blueberry pie. en my sissie het gesê, jy moet vir my vra, hoekom maak ons blueberry pie, dan moet ek sê, pie not. So, hoekom maak mens blueberry pie? Pie not. Ja, okay, ek like so, it. Hierso het ek omtrent so 5 bakkies. So jy hoef nie terug te hou nie. Nee, jy kan genoeg nee, gooi. En ons wil hê, dit hang af hoe groot jou bak is. Ons wil hê jy moet bietjie van 'n hoopie staan. Alright. Okay, dan so 100 gram suiker. As jy nie van te soet goed hou nie, hoef jy nie so baie suiker by te sit nie. So 60 ml mielieblom. So knypie lekker woestynsout. Jy is lief vir jou grove soutie. Ek love it. En kaneeltjie en dan het ek bietjie neutmuskaat en allspice. Is dit optioneel? Dit is, dit is net om 'n bietjie maar gee jou ekstra geur, nee, spesifiek vir dit dan nou. Ja, en dan gee ek 'n paar suurlemoenskille. Oeh, dit ruik lekker. Even skielik word alles vrygestel. Ja, jy kan bietjie suurlemoensap ook hierby sit. Okay. Henry, kan jy hierdie vir my so lank roer en dan gooi dit vir my hier binne. Ek hoef nie te palp nie, nee. Ek roer net en jy roer net dat die suiker en die meel oorals inkom. Ja, alles vol maak. Nou, jy het nou reeds voor die tyd het jy gegaan en jy het na die bak uitgevoer, maar jy het eintlik 'n baie goeie tegniek. By die huis dink 'n mens nie so ver aan soets nie, of althans ek het nie, maar sy het eintlik 'n baie maklike manier om by die eindresultaat uit te kom. Ja, so hierdie is gewone soet pasteideeg. Dit sal by ons by Steyn's Country School se webtuiste wees, die resepie, of deesdae kry mens dit gevries gekoop. So okay. Dis alright. So wat ook al vir jou die maklikste is. Whatever vir jou die maklikste gaan wees. En dan moet jy nou 'n patroontjie maak, so jy kan vir jou 'n lattice maak of jy kan kan ek oorgooi? Ja, go for it. Kan ek go? Ja. So, ek gaan nou sirkeltjies uitdruk in verskillende groottes. Ek hoop ek is nou vinnig genoeg vir om vir julle te wys. Kyk, hierdie enetjie is behoorlik gevul. O, dit lyk lekker. Ja, dit is perfek. Hemels. Dit is perfek. En as jy nou nie jou blou bessies op special kry nie, kan jy dit meng. Jy kan dit vergroot met soos pere of okay, so enige vrug wat se smaak daarbij gaan pas of wat jy van hou. Ja, pere is ek is mal oor 'n peer, maar pere is nie nou lekker in seisoen nie. Ja. Sê iets soos 'n strawberry kan baie goed vir Ja, strawberry of raspberries is ook nou in seisoen. In seisoen, ja. Ja. So ek vat verskillende grootte sirkels en nou druk ek dit net soos ja, dit is nou maar so 'n bietjie randomly variant, uit. Jy weet verskillende tipe goedjies het. Okay, dan gaan ek nou hierdie bo-oor sit. Die ideaal gaan wees as jy nie 6 minute TV-program hoef te doen nie, dat jy hierdie in die yskas bere. Okay, so hy moet eers bietjie afkoel. Hy moet eers bietjie, want veral nou is dit verskriklik warm. So jy kan sien dat my pastry is baie sag en ek sukkel om met dit te werk. So as jy sukkel om met jou pastry te werk, ja, ek jammer vir my Engels. Dis okay. Ek het nou weer begin klas gee, so nou praat ek weer klomp Engelse taal, maar dis fyn. As jy sukkel, sit dit in die yskas. Dan gaan jy makliker met dit werk. Met dit kan werk. Ja. So, afkoeltyd is belangrik, maar nie as jy by die groot ontbyt is nie. Nee. Ooh, ek like dit. So, dan kan jy so ietsie doen. En hy het nou daar geskeer, maar is alright, want ek het nou nog sirkels nie meer nie.
Maar mens kan bietjie spoeg en plak. Jy kan bietjie spoeg en plak en dit is belangrik dat jy hom hierso nou lekker seal. Want ek neem aan hy gaan 'n lekker sousie maak, so jy wil hy gaan. Hy gaan 'n lekker sousie maak. Hoe lank sit ons hom in die oond? Okay, so ek het myne wil jy hom vir my uithaal of is jy bang? Ag, kom ons doen hom, maar wat s'ie ergste wat kan gebeur? Ons brand. Jy kan net brand. So ons tyd is besig om ons in te haal. So, 10 minute 200 grade en omtrent vir so 30 minute op 180. Okay. As jy sien hy word te warm, dan hierdie enetjie is redelik hittig. Ja, hy is warm. Daar sy. There you go. So wat jy kyk net vir jou. So wat ek nou hier gedoen het is jy kan hom met bietjie melk of eier smeer verkleer. En ek hou daarvan om suiker boor te gooi dat hy bietjie van 'n blush het. En daar het jy 'n finale produk. Soos ons sê, ek weet voel gejaag, maar dit is ook lekker om te weet dat mens vinnig iets aan mekaar kan slaan. Ja, hier is maklik. So daar het jy dit, dit sal natuurlik op hulle webtuiste beskikbaar wees, die resep en dan ook op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal, maar vir nou bly ingeskakel vir jou nuus of trekke net hierna.